Okay, een ding wat hulle nie vir my gesê het nie, hulle het nie vir my gesê dis so koud hier buite nie. Ja, ek het nou uitgevind. Lekker. Lekker. Môre, ai, hoe gaan dit? Môre, ek het lê gou gaan. Awesome. Ja, hou op om my te raak, bro. Sorry, sorry man. Dis koud, verstaan jy? Okay. So dis 'n bietjie funksionele oefeninge soos ons altyd doen op 'n donderdag. Yes. Vertel my gou, want ek dink baie mense mis die punt. Hoekom doen mense spesifiek funksionele oefeninge? Funksionele oefeninge is basies kombinasie oefeninge van so dis net in een area van omvang wat jy beweeg as jy doen kombinasie oefeninge om jou met trend al die oefeninge wat jy gebruik jy actually jou core spiere en goed so staan. En funksionele oefeninge dit is baie spesifiek ook vir sekere sporte en vir sekere aktiwiteite wat jy doen en goed. Yes, ja. Okay. Dis waar die funksionele. And in case you are at home guessing, yes, I did steal my little sister's shirt this morning. That's why it's you know hugging me extra tight like Brian Habana. Yes. Cool, let's go. Okay, ons gaan sommer begin. Ons gaan net opwarm lekker die skouers en die middelrug bietjie opwarm so net van daar af gaan sit al die pad op en al die pad af. Al die pad op, al die pad af. Oh yeah. Dit is baie belangrik om net lekker op te warm voordat ons begin elke keer. As hy en rus. Okay, nou ek en jy het 'n baie harde oefensessie gehad nou die dag. So ek is so styf soos 'n paal. Wat julle gedoen? Wat julle gedoen? Ons het bors en arms gedoen. Oh, nice. Maar 'n intense bors oefening. Is dit? Daai fatigue oefeninge. Saam met Ewan moes dit nogals intens gewees het. Ja, hy is nogal 'n billetjie. Hy is 'n billetjie. Okay, ons gaan net klein sirkels begin maak en dan gaan ons dit lekker groter maak. Okay. Jy kan sommer so begin saam spring. Ai! Dis seer. Asse. En gaan agteruit. Okay, mooi. Gaan sit lekker groot sirkels by die huis. As hy 3 2 1 1. Dan doen jy eendag enige vir die springbokke. Enige vir die springbokke. As hy. Okay, mooi. Ons okay, kat ons gaan ons gewiggies vat. Dan gaan ons net van daar af eers op baie beans by die huis sien nie. Op baie beans by die huis sien nie as jy nie gewiggies het nie. Gaan ons net al die pad op en terug. Dan 45 grade vorentoe. Okay. En terug. So hierso werk mes nou al die deltoids en ook die rotatorkragspier wat baie belangrik is vir die skouers wat baie keer nagelaat word. Die deltoids en die wat? Die deltoids en die rotatorkraf spiere. Waar is die deltoid? Die deltoid is basis hierdie groot spier hierso. Yeah. Die rotatorkraf spiere is die spiere aan die scapula, ja. Got you. As hy, okay. As hy mooi. Kyk, spiere is baie belangrik. Begin eers met klein gewiggies. En dan gaan julle al hoe groter soos wat julle natuurlik sterker word en so. Kan jy dit voel brand kan sê? Ja. Asai. Hy praat met my. Hy praat hard. Okay, en laat die ene op. Asai. Okay, mooi. Nou is ons lekker opgewarm. Nou gaan ons net van daar gaan. Ons kan aan die gewig vasse. Okay. En dan op die kant van die voet. Kyk, as dit bietjie moeiliker is aanvanklik, kan ons net op die knie gaan eerste. Maak spier lekker styf en dan gaan ons net van daar op en terug. Okay. So ons gaan lekker lekker balanseer daarso. Ja. Maak spiere styf en dan gaan ons net reguit op en af. Nou sien met hierdie ene jy gebruik nou jou reed deltoid, maar jy oefen ook jou oblique spiere en jou core spiere. Okay. So baie belangrik om jou balans te hou. Jy kan dit nog makliker maak om af op die elleboog te gaan en so. Elbow. Alright. Okay, let's go. Ander kant toe beweeg. Sorry, I'm strategizing in my head. It's clearly not working. Okay, cool. So mooi. Nice, en dan gaan ze het vandaag voet tegen voet. Maak spier lekker stijf. Dan gaan we oor. Op en terug. Gaan ze. Op en terug. So, hou je balans hier zo. Maak spier lekker stijf. Gaan ze. Kut liggen, zet je jippen zo klein beetje voor en toe. Gaan ze. Nice. Yes, en baby. En laatste twee. Yes, baby. Hy. Come on. En laatste ene. Yes, hy. Please. Mooi. As hy. Goed gedoen. Hey. Jy moet bietjie wag, meneer. Bietjie stadig. Jo. Okay, goed. Een gewiggie. Dan doen ons 'n dumbbell woodchop. Okay, so ons gaan net van daar af, oor en reguit op. As hy. Hierdie kan ek doen. As hy. En gaan vir my lekker oor na die teenoorgestelde knie toe. So jy gaan na die knie toe. O, okay. En al die pad op. Na die knie toe, al die pad op. Mooi. Dis lekker. Dis lekker. Nee, so. Skus, bietjie koud hier binne. Nou gaan ons hierso werk jy basies die oblique spiere. Al die pad oor. Jy vat hom agter toe, né? Jy vat hom al die pad agter toe, ja. So ver as jy kan. En ook die rotatorkragspiere.
En op, was hy mooi. En aan de kant toe, gaan ons oor naar die knie toe. En op. Ek sien, Kat, hierso, wat jy, dis een combinatie oefening waar jy basis jou low body gebruik, ja. Maagspieren en dan natuurlijk die tuitekapspieren, die stuitblazers van die skouwer. Okay, mooi, laatste drie, as hy, twee en een, as hy, baie mooi. Okay, Kat. Oké, ons gaan hier zo op die elleboog gaan. Maagspier lekker stuif, kan je gewaggies net voorzet. En dan gaan ze reach doen. Oké, net vanaf maagspier lekker stuif. En raak lekker wijd. Raak lekker wijd. Raak wijd. Wazer. Hoe voel haar boorspieren? Woerie. Die maagspieren, die boorspieren, die rotatorkapspieren. Allemaal werkzaam. Allemaal werkzaam vandaag. Mooi, asai. Sien, dis is die oomblik waar jy nou vir die camera kyk en smile. En smile. En sê ja, baba. Dis nie so moeilik nie. Dis lekker. Dis lekker. Glad nie so moeilik nie. Ek hoop julle doen dit saam met ons. Jo, jo, as hy, hou aan, hou aan. As hy laaste twee, as hy en laaste ene. Ja, meneer. Goed gedoen. Ja, meneer. Goed gedoen. Baie mooi, baie mooi. Kijk, die volgende wat ons gaan doen. Ja, ek luister, oké. We gaan lateral rise en dan raak naar die knie. En dan weer af. Lateral rise, raak naar die knie en af. Hierdie lyk nou een baie eenvoudige oefening, maar wat doen hy? Basis, hier werk jy, concentreer nou op die deltoids, maar ook op die oblique spieren aan die teenoorgestelde kant. So, jy werk lekker, jy laat, dus die laterale spieren, die sy-spieren van jou maagspieren en ook in die skouers. Dit is net so lekker variatie wat mense nie normaal weg doen nie. Laat die ene. As hy, mooi, oké, ons gaan wel met die ander. Ek wakker redelijk hier so. En die. Goeie jou. Oké, ons gaan weer op en af. As hy, mooi, op en af. As hy, hou net so aan. Laaste twee. As hy, en laaste ene. Oké, laaste oefening wat ons gaan doen. Yes. Net daar so, ons doen die modified turkey stand-up. So net vandaar gaan ons reguit op en reguit op so. My lieve mens, hierdie Turkije mens is mal. Ja, die Turkies. Turkies opstaan. Waar jy ook dan he? As hy, en laatste ene kie, en op, as hy. Aja, baie mooi. Die ander kant? Ander kant, kom ons doen die ander kant, ja. Hoe vergeet jy dan van die ander kant? As hy, en op, maagspier lekker stuif. As hy, twee, as hy. As hy, en laatste ene. Kijk, mooi kat, as hy, en op, as hy. Lekker! Goeie werk, man. Dankie, meneer. Goeie werk. Baie, baie, dankie. Stomach in, chest out, baie lekker. Terwijl ons ons asems terugkry en die sweet afvee, gaan kyk gauw na die restaurant review. Ons praat oor Eatery in Parkmoor, Johannesburg. En ons ook een lekker competitie van nagereg. Stay with Expresso and SABC3.